Ok julle, die laaste een vir die week. Dink ek gaan nou maar 'n klein bietjie op 'n ligter noot wees. Ons het nou gepraat van keuses en hoe jy dit moet hanteer en wat jy moet doen. Nou, ek wil hê julle moet ook verstaan dat hierdie goed moet jy binne jou vermoë doen. Jy moet verstaan wat is die plan wat maar gedruk word en hoe hulle dit wil doen. En dit vat maar baie tyd, vat baie navorsing. Dis nie iets wat jy oornag noodwendig gaan agterkom nie, en daar's baie gemors ook daar buite, wat jou natuurlik van jy weet, die pad af kan lei. So, ek wil maar net vir die mense sê, jy weet, as jy regtig voel, jy wil dalk 'n bietjie meer weet ensovoorts, is jy welkom om my te kontak. En ek kan altyd met jou gesels in verband met dit. Maar ek wil regtig hê julle moet verstaan dat jy weet, die goedjies wat ek nou, die vorige videoetjies wat ek nou gemaak het, is nou nie so seer van belang in terme van prepping nie, maar dit is tog belangrik, want op die einde van die dag kan jy dalk nou in 'n scenario sit waar jy voel jy is veilig waar jy bly, en dan eindig het op waar, dis eintlik waar die hele storie ontvlam en ontplof. Nou soos ek sê, ek glo nie hierdie gaan noodwendig by almal die diepte vind waar het moet nie, maar ek dink tog vir die wat dit moet hoor, sal het hoor en sal verstaan en dalk 'n bietjie verder dink op die einde van die dag. Maar ja, mense, ek gaan nie te veel verder uitbrei nie, het gaan 'n lekker kort videoetjie wees op die einde van die dag of stemnota, net om julle dan nou sterkte toe te wens vir die naweek. En ons sal maandag weer praat en dan sal ons dalk bietjie 'n terugkeer nou weer doen na die, jy weet, die voorbereiding self, en waarna moet jy kyk ensovoorts. Maar vir hierdie week, ek dink het was nou maar iets wat op my hart gelê was, wat ek moes oor praat. Ek hoop dit iemand baat daar uit. As dit so is, dan, soos ek sê, ek doen maar wat ek voel baie keer op my hart gedruk word, en wat ek voel die Vader daar buite wil hê, deur die Heilige Gees. En soos ek sê, al baat net een persoon daarby, is dit al klaar die moeite werd vir my. Jy weet, dit gaan nie oor my of ons nie, of dit gaan nie oor my of my familie nie, het gaan oor ons. Ek glo baie sterk dat ons is almal familie op die einde van die dag. So ja mense, ek hoop dit hierdie week se stemnotetjies gaan iemand help. Maar anyway, julle moet 'n wonderlike naweek hê en dan praat ons weer maandag. En soos ek sê, dan sal ons weer terugkeer na die voorbereidingsaspekte toe. Ok, wonderlike naweek, ons praat weer.